weet, daai tyd van die jaar waar musiekliefhebbers van reg oor die land in al duisende by een Afrikaanse, Suid-Afrikaanse musiekmekka by mekaar kom. Ek praat natuurlik van die enigste op die koppie waar ons nou ongelooflike bands gaan check, 'n ongelooflike partytjie, 3 dae van mayhem en die stof gaan ervaar. Ek weet nie eers of wat ek gesê het sin maak nie, maar dit maak sin vir my. Binnenin. Ja. The Batman's coming down the road. The Batman's coming to take our souls. Walk the path of sorrow, lead them in control. Yes, that like the ons is nou by op die koppie se main entrance en dit lyk regtig bit. Ek kan dit nie beter beskryf nie. Ek gaan nou gou basically ons tags kry sodat ons almal kan ingaan. Dis nou ek en julle almal wat kyk. As enig van julle actually kyk. Ja, julle kyk want dit is 'n cool show. Job van Strader. Inderdaad. Op my linkerarm. So ek moet my horlosie op my regterarm. Baie dankie. Check it out, ek het my tag gekry voor hulle. Sy verduidelik nou vir die mense hoe om geld op hulle op die koppie kaart te kan sit. Dit is 'n nuwe inisiatief wat op die koppie saam met Standard Bank werk, waar jy eintlik minder cash hoef te gebruik en dan kan jy net jou kaart basically swipe by alle plekke. Okay, wat is die mees excitingste ding van op die koppie? Ek dink die eerste aand. Ja. En wat is dit van die eerste aand wat so cool is? Dis soos om 'n ander universe in te gaan, 'n ander wêreld waar die gewone reëls die geld het. 'n Ander univers, 'n ander wêreld waar die gewone reëls nie geld nie. The number you have dialed has been changed. The new number is FKJ! Wat se tags het jy hierso? I think they're for crew and activations, because we actually have for an X promotion. Wat is die verskil in van daai tags teenoor die ander mense se? Dit beteken dis my plaas hierdie. You own it. My plaas, bitches. Ja, maar jy het 'n blou enetjie ook. Wat gaan daar aan? Ek sê mos, dis my plaas die. Dis onregverdig en ek maak 'n official complaint met MK Tag dat ek nie 'n blou bandjie het. Dude, can I get in with these bands backstage? Yes, it's fine. You can. Cool, man. What tags are not allowed backstage? Orange. En wat dink julle van Northern? Hier is soos die familieplaas wat ons nooit gehad het nie. Ons is al meer as 10 keer hier gewees oor hier. As jy hierdie laities hier rond sien met hulle skinny jeans en kak, ons het dit al 'n paar keer gedoen. Weet jy so, hoeveel op die koppies het julle al bygewoon in julle lewe? 2. Saam is dit 4. Saam is dit 6. 8. Is dis jou first koppie? No, it's the second. Ek dink is seker my 10de. Dit is my 14de op die koppie. Ja, this is my 13th. This is my 3rd one actually, so I'm really excited. How many Opie Koppies have you been to? 3. Hoeveel Opie Koppies is hier van jou? 5de. Hoeveel Opie Koppies was jy al by? Nie genoeg hier. 7. 7. En wat is jou most memorable Opie Koppie moment? Om hier af te rol. Hier af te rol. Waar is Boom Street? Boom! Wat is Boom Street, bro? You know where Boom Street is? Boom Street. Hey, I'm Jade and you're watching the MK Tag. Ons gaan die nuwe op die koppie cash card probeer uitsoek gaan gou. Check of jy hulle vibe werk en of dit maklik is om te gebruik. Dude, wat is die hele vibe met die kaarte en hoe gaan dit? Ek check julle te scan masjienkie hierso. Basis hoe dit werk. As jy vat jou kaart sit dit daar neer. Die kaart word hier gesit na die Standard Bank masjienkie. Standard Bank stuur dit deur na die hoofdak toe hier so onder en basis dan sy transaksie deur. Die kaart transaksie werk eintlik baie cool. Ek het my bier in my hand en hy gee vir my 'n strokie na die tyd wat sê presies hoeveel dit gekos het en hoeveel krediet ek nog oor het op my kaartjie. What do you think about the cardless system at Obigobi? Not the biggest fan, but it seems to be working. Ook Standard Bank moet 'n plan maak om streams te begin kaart te kry. Wou so jy het nie 'n kaart te gebruik om streams te koop nie. Apparently nie. Ek staan hier by die Parelpoorte by op die koppie. Die hek na die Querbou dek. Dis nogal 'n stewige klim. Check julle nou daarbo. Pilot.
Ons kyk uit oor 'n plaas waar hawelose siele dwaal. 'n Plek waar musiek jou plek in die hemel bepaal. Hierdie, dames en here, is op die koppie Northam, Suid-Afrika. Die fees ooit. Ek ry jou 'n 5 uit 5.